Hallo en welkom hier so by Farm Spice Ile-de-France, die senior ooi afdeling nasionale kampioenskappe. Ons praat met Wimpie. Hy gaan ons meer vertel wat sien hulle van daai ooie hier agter ons. Nasionale kampioenskappe klas 21 senior klas B ooi en die reserve senior B ooi. Ons is altyd so dankbaar vir ons borge. Die voetbal is betrokke by hierdie borg. Ons sê baie baie dankie vir voetbal. Ons waardeer julle ons reg. Wimpie, hoe gaan dit? Goed self. Nee, rustig. Okay. Ons is by die senior ooi nasionale kampioenskappe. Vertel my gou vinnig, wat sien jy hierso van die Ile-de-France? Chippie, jy weet, as senior is altyd van jou moeilikste klasse om te beoordeel. Want hulle het nou almal groot geraak, Dis né? korrek. In my oë en baie telers sal my skiet as ek dit sê. Ek het gesê dis wat by jou plaas moet bly waarmee jy moet teel. Jy moenie na hulle toe kom met skoue nie, want dis jou teelmateriaal. So ek sal nie meer skou as tot 30 maande nie, maar hier sit ons, want ons moet vir mekaar sê hoe as 'n ooi gelam het of sy het begin ontwikkel, dan begin sy ook maar foute wys teenoor, jy weet self. Ja. Nou sê gou vir my, nee, jy praat van sy begin ontwikkel en sy begin foute wys. Ek meen, as ek nou net hierso gou kan, ek het ook maar begin ontwikkel en begin foute wys, nê. Daar in daai koers, nê. So, ek dink is my selfde tipe ding wat ons hierso het. Dis maar 'n kringloop. Jy moet onthou dis 'n ooi, dis soos wat 'n jong dame wat in haar fleur van haar lewe is en dan ewe skielik trou sy en dan kom daar kinders. Dan is hulle nie presies dieselfde nie. Daar het ontwikkeling plaasgevind. Dis wat hier ook plaasvind. Dis lammings. Jy wil die maksimum uit die ooi uit kry. So ergens gaan jy 'n Maar ek fout meen kry. op die einde van die dag wat dit ingewikkeld maak is op die einde van die dag is ons in die game om vleis te Dis produseer, korrek. né? Moet vleis So jy moet seker maak dat daai ooi vir jou die beste lam gaan gee om die beste vleis te produseer. 100%. Want sy produseer nie noodwendig die vleis nie. Dis reg. So Wimpie, wat is jy nou besig om te voel? Ek is besig om die lende te voel waar hulle die breedste is. Want is ek reg, want jy kan dit nie noodwendig so maklik sien nie? Nee. Tot Trek ewe groot. Hierdie een is kleiner. Maar is nie ooit. Stop it. The dying is about people. I Awesome. Tussen daai en die voorste. So dat is een wat gebeur. Dis net een en twee is by jou. Is dit vir my? Vir my is iets dis twee oor die wisdom uit. Ja. As ek een moet kies, ja, ek kies op lewe. Ek wil net van my skool en maar my dat plaas. Ja. So, ooit en as hy bekend nie net nie agter hy Sy wat is my diep nie. As jy you'll get En Gaan ek nie so so ja, so waar. I saw the other side of the Kyk as jy aan hierso sit. As jy hierso sit, dan kyk jy hoe lank kan dan kom. Sien vir my die like my favorite dog. Laat wel so daar. So dat dan die Ja, ja. Ja. Ja, dat dit moet sê daai ou sê kyk. Wat sien jy vas? Kom ek in Engels, maar dis kan af tot Ja nee, ek het daar Ek dink dat dat mooi wat ek doen, dit is ek dink dat binne nee, so te voor ja nee, so wel, dit is die helfte van die uit ja, so is my. Ik ben dat is wonderful is dat Ja. Kyk nou al buite van. Hy's gevul aan die buitekant, so die hoefyster wat ek vir jou gesê. Ja. Tweede oor. As jy sien hierso, dan ek 'n sirkel so wat in trek. Yes. So daai jong oetjies. Hierdie ene sin kort 'n bietjie. Ons weer eens, ons is aan die Dis kort reg. kant daarso. Maar die wol kan dit wegsteek, so jy moet Die mooi wol kyk. kan dit wegsteek. Dis hoekom ek gaan voel het aan hulle. Die bout. Hierdie een het 'n groter bout en ek het hom gemeet op die lende en ek het hom gevat. Waar daai ene breër is en jy sal sien ek het die stokkie so gesit. Dan kan jy genuine sien hoe lank is die ooi. As jy die helfte vat en jy sit die anderste weg, dan sien jy hoe lank is daai ooi. Jep. Wat jy oë is baie keer bedrieglik. Jou oë is bedrieglik. Diepte maak laat jy nie lengte sien nie. Ek is met jou. En dis een van daai goed wat net vinnig op hierdie, nee, want as ons hier kom staan, nê. Jy kan nou daarso sien daai een ooi is definitief langer as die ander ene. Né? Dit kan jy nou actually baie mooi sien op die kamera, maar baie keer kan dit bedrieglik wees. Dit kan bedrieglik wees. Dit kan En dis wat julle nou basies bymekaar Dis wat ons getrek nou het. by mekaar getrek. So uit hierdie ooie uit, wat die ene? 180. 180. Ja. 180. Daai is die riet vir Magriet. Dis hy, ja. Nou gaan ons haar tweede plek inbring om te kyk of die tweede plek beter is as die ander twee. Nou right, kom ons kyk gou 'n bietjie hoe lyk haar tweede plek en dan werk ons van daar af. Right, so 180 se tweede plek is nou daarso. Sê vir my, wat sien jy daar? Fantastiese ooi, weer eens. En as jy agtertoe loop, ek wil my verstout om te sê daai ooi is dragtig. Kom ons kyk. Ja. Hoe gaan jy nou bepaal of sy dragtig is op hierdie stadium? Net, ons kyk net. Chica. Daar sit die eiertjie. Ja. So O, sodra hy daar is, hierdie een het nie eier nie. niks. Nou in my oë is dit 'n pluspunt vir vrugbaarheid vir die ras. So afhangende wat my twee ander oordelaars sê, dink ek sy kan maklik deurgaan as die reserve junior, ag, die reserve senior. Maar ek wil net laat ons al die punte bymekaar trek. Uitstekend. Nou gaan redeneer met hulle en nou kyk ons. Okay, so op die einde van die dag, wat het hulle gesê? Op die einde van die dag het nommer 160 die jonger klas ooi wat saam met die senior bestaan het, het reserve senior geword. En nie haar ekwivalent aan maatjie in die gesellig groep. En die hoofrede daarvoor is, het sy meer potensiaal om te ontwikkel tot daar. Presies. En sy wys valvleis. Uitstekend. Maar 180 is ons senior ooi van die Ile de France kampioen op die einde van die Dis dag. korrek. Dis die senior kampioen op die einde van Dis die die dag. senior kampioen. Ja. Uitstekend. Wimpie, dankie baie. Right, so dit is die senior ooi kampioen hierso vir die nasionale kampioenskappe Ile de France 2024. Tot volgende keer. Groete. Ja.